Ons kantoorpersoneel noem jou die Pisang Tannie. Vertel ons 'n bietjie meer van jou werk. My bynaam is eintlik Tannie Pisang. En dit is maar net, ek is 'n Pisang navorser en 'n Pisang konsultant. En ek het maar altyd met die boere gewerk. En nou werk ek met die kinders. Nou hulle noem my almal Tannie Pisang. So ek het nou so 'n bynaam in Suid-Afrika vir Tannie Pisang. Ek kon nie, hoekom dink jy sukkel jy met jou gewig? Ek dink is omdat ek altyd dit gesien het as 'n dieet. Jy doen 'n dieet en jy volg die 7 dae, dan 21 dae, dan 3 weke. En wanneer dit eindig, dan ga jy maar terug na jou ou gewoontes toe. En ek dink dit is hoekom dit. Ek het dit om die verkeerde redes gedoen ook. En hoekom wil jy gewig verloor? Om beter te voel definitief, maar ook vir my gezondheid. Ek het maar bietjie sukkel maar bietjie met my hart en so aan, maar definitief vir my gezondheid. Ek weet, my lyf hou my bietjie terug. Want ek het 2 sakke hondekos wat hier in my lyf sit wat ek moet afkry. En ek probeer dit dra weer skatte van jou en dan kom jy agter jou knie en jou enkels is nie meer so lekker nie. Ja. So. Wat maak dat jy negatief voel? Dit gaan maar baie, ek het nogal gesukkel om, ek meen ek is nogal redelik ouerag, maar ek sukkel om vrede met my lyf te maak en vrede met myself te maak. Wat is die een ding wat jy wil bereik op 'n fisiese vlak in hierdie 3 maande? Definitief om vrede te maak, jy weet net hoe ek lyk. Maar om beter, jy weet, vir my net vir myself, ten minste net weet, die slag tyd aan myself te spandeer en kyk of ek nie toch my gewig kan slag afkry en hou nie. En beter voel en gezond voel in my klere en ook en so aan.